Oh, dit is wat ek nou gedroom het van float in die son, warm water, fly low. What? This is ticking all my boxes. Oh. Wat kan dan nou meer hemels wees? Op 'n lailo, op die see, langs 'n eiland in Croatie. Môre stap ek nou in Bol. Die eilandbol. Dorpie Brats. Hier is ons groepie. Ons stap nou na die ikoniese beach hier in Croatie. So ek kan nie wag om vir julle te wys hoe lyk hierdie plek nie. Wag. Ons kyk gou daar. Hier kom Reinhard. Hallo, my favorite name. Hallo. Zlatni Rat. Sy's baie Zlatni Rat. Oh, Zlatni. I'm so glad. So you can interpret that into Afrikaans. In baie. If I can be compared to a tennis player, I will do so. You compared to Zlatni Rat and a bit of Hilda van Sewende Laan. Very Hilda van Oh, runner. She's a runner. I forgot. She's a runner, not a tennis player. Lieflik. So nou gaan ons na die ikoniese beach en dan wys ek vir julle hoe lyk dit. Maar het is toch eens lekker. Is het lekker, Reinhard? Is het lekker? Staan jij nou net zo? Dat weet je in gezicht inkrijgen. Oh, jy nou hierdie mense. Neem dit verby of neem dit mense af? Oh, ek neem almal af. Sien jy dit? Oh, is nie 'n roomhuisie. Bier. Maar make no mistake, roomhuis komt al later, hoor. In elk geval, dit was nou die beach in Bol. The Horn of Croatia. Die horing in Bol. Dis hy. Hier is nou die foto's wat Reinhard wil hê ek van hom moet neem. Kunstig, artisties. Druk al twee voete deur, jy kan. Jy kan. Jy moet net oplig. Jou voete deur, jy kan. Ek gaan nie so 'n boring foto neem nie, ek soek jou voete. Mag sit jou voete deur. Gee ook maklik op. Nee, jou voete. Jy kan. Trek in jou maag. Oh, hierdie is die boringste foto. Oh, kan ek nou hier uit? Sien jy, Reinhard, dis hoe mense doen. So. Ja, hoe nou? Dis sy. Net so.